Ek is Driekus Volskink en ek speel Willem. Willem en Dina is getrouwd en hulle seun Sampie en die ander dochter. Hulle is een baie warm gesin wat baie normaal is, maar ek dink Sampie en Irma kan sien hoe die liefde werk regtig tussen Willem en Dina. En jy probeer die beste vir jouself en vir ander en vir die mense nabij aan jou en jy probeer dit vir hulle deurgee wat jy kan gee. Het is een neighbor story wat baie mooi is. Ons het een pruik laat aanpas en ek het my sideys laat groei. Ek kan nou nie juist my kuif groei in die rechte lewe nie. Maar ja, dit is Willem de Klerk. Hier sit hy.